Môre graad 12s. Vandag is julle laaste online video les wat ek vandag vir julle gee en dan sien ek julle maandag terug by die skool. Ek moet vir julle sê dat ons nou al by die skool was hierdie week en alles is so mooi in plek vir julle daar gebring en alles is regtig waar uitgewerk, goed beplan en julle gaan dit verskriklik geniet om terug te wees. Ek sien uit om julle terug te kry en dan gaan ons dit voluit vat van daar af en baie hard saam werk. Goed, ek gaan nie vandag vir jou 'n formele les gee nie. Ek wil net hê ons moet 'n bietjie opsommend gaan kyk wat jy alles moet kan doen by die einde van die jaar by rekordse vraestelle en dan ook by die eindeksamen vraestelle. Goed, dis ook eintlik al wat dan vir jou oorbly vir die res van die jaar. Ons het 'n opdrag, een klas opdrag wat ons moet doen vir die res van die jaar en dan 'n rekordeksamenpunt en dan 'n eindeksamenpunt. So ja, ons gaan dit vasvat en goed saamwerk. Goed, ek het hier vir jou opgesom wat jy alles in graad 12 wiskunde geletterdheid moet kan doen. Ons het nou al regtig waar iets van alles gedoen. Ek gaan ook nou deur voorbeeld vraestelle saam met jou blaai in jou handboek en dan kan jy daar ook gaan kyk of jy van dit kan doen. Meting, herleidings van eenhede, sentimeter na millimeter, kilogramme na gramme, byvoorbeeld tyd, omskakeling, sekondes na minute, minute na ure, alle omskakelings, herleidings moet jy kan doen. Goed, in die tweede plek, finansies. Ek sal nou 'n bietjie deur die vraestelle blaai en dan gaan ons kyk, hulle vra byvoorbeeld 'n salarisstrokie. Ek het dit al met julle gedoen. Finansies kan wees 'n bankstaat, 'n tariefstelsel soos water, elektrisiteitsrekeninge, selfoonrekeninge. Goed, data het ons nou al baie goed deurgedraf. Gemiddeld, mediaan, modus, al jou kwartiele, al jou types grafieke wat jy moet ken, jou houer en punt diagram, soos die 5-punt opsomming. Goed, daar is baie, baie goed rondom data wat jy moet ken. Goed, rente, banksake, inflasie. My laaste memo wat ek vir jou gestuur het, het ek baie mooi vir jou 'n paar rentesomme gedoen. Enkelvoudige rente, sowel as saamgestelde rente. Kaarte, skale en planne. Ons het al baie kaarte skale gedoen, een van die videolesse was ook oor dit. Dan het ons 'n goeie les gehad oor waarskynlikheid en dan het ons ook baie voorbeelde gehad rondom oppervlakte, omtrek en volume, nee. Goed, as jy in die handboek gaan kyk op bladsy 292 van jou handboek, is daar vir jou twee volle bladsye wat jy kan gaan deurlees oor eksamenwenke, voorbereiding vir eksamen, dan op die dag van die eksamen, jylle kan dit gerus baie mooi gaan deurlees, dit is nogal baie oulike inligting daai. Dan sal jy sien op bladsy 294, het hulle daar vir jou 'n eksamen A, oefenvraestel 1, en ek gaan dit net so vinnig saam met jou deurblaai, en dan kyk ons wat hulle alles by die vraestelle vra. En jylle kan hulle gerus ook vir jouself gaan probeer deurwerk as jy wil. Goed, daar het hulle byvoorbeeld vir jou grafieke geteken en dan vra hulle vir jou sekere vraag uit die grafiek. Goed, die volgende vraag het hulle vir jou 'n kaart gegee en dan vra oor die kaart. As ons dan verder gaan kyk, dan was daar 'n tydvraagie, dan het hulle gevra oor oppervlakte, volume, die inhoud van die bottel en so aan. Ons het dit al baie gedoen. Goed, nou die volgende ding wil ek bietjie vir klastyd los. Ek gaan dit bietjie baie mooi vir julle verduidelik. Groeikaarte by babas. Ons het nog nie verskriklik baie daarna gekyk nie en hulle koppel hierdie groeikaarte aan persentiele. So, het gaan hoor hoe oud die babietjie is, dan gaan kyk jy daar op die grafiek, sy ouderdom, jy gaan kyk sy lengte, hulle sê daar hoe lank hy is, of sy massa, wat hy weeg, en dan moet jy vraag kan beantwoord, in wat se datastelsel of persentiele val daai babiekie se massa, of sy lengte, of wat ook al. So, ons gaan beslis baie mooi in die klas
van volgende week af bietjie kyk na hierdie groeikaarte by babas, baie belangrik. Goed, dan het hulle altyd maar 'n vraag oor data. Ek hoop julle kan allemaal onthou dat die telling is mos nou my streepies, nee. Hierdie is 'n frekwensietabel. So as ek nou wil gaan tel hoeveel olifante, 12, sal dan mos nou 1, 2, 3, 4, en maak ek my bonnokie toe, 5, en dan tel ek weer in 5, 10, en 2 streepies. So jou tellingkolom is altyd jou streepies, en jou frekwensie is dan jou getal. Goed, so dit is 'n frekwensietabel. Dan, baie belangrik, ek het al baie na hom gekyk, jy kan dit beslis in 'n vraestel verwag. Wat is die 5 getal opsomming? Hulle sê vir jou, wat stel hierdie grafiek, wat noem jy dit? Dit is 'n houer en punt diagram, nee. Daar is my minimum waarde, Q1, Q2, Q3, maximum. Dit is ook my 5 getal opsomming. Ek het al baie daaroor verduidelik en gepraat. Goed, dan is daar 'n vraag oor natuurlik oppervlakte, omtrek en volume. Ons het al net so baie vrae daaroor gedoen. Volume, lengte maal breedte maal hoogte, die buiteoppervlakte, sal jy dan die oppervlakte uitwerk van elke kant op sy eie, soos wat het bijvoorbeeld geverf sou wou word, nee. Goed, as ons verder kyk na die vraestel, dan is daar 'n vraestel 2. Gee hulle ook vir jou. Nou goed, jy kan dadelijk sien dat die standaard van die vraestel 2 raak dan nou 'n bietjie moeiliker, wat hulle vir jou 'n figuur gee, wat dan bestaan uit ander figure wat jy dit kan opbreek. Soos ek daar reguit afmerk, het ek 'n reghoek daar, ek kan hier om in 'n deeltjie verdeel, daar is 'n driehoekie, so afhangende van die formules wat dan hulle vir jou gee, kan jy daar mooi gaan kyk wat die figure jy daar uit moet gaan kry, want hulle gee ook vir jou die formules. Goed, altyd formules word gegee, baie tabelles, altyd in die vraestel, grafieke, ons kan gaan kyk na grafieke, hierdie is 'n dubbelstaaf grafiek, nee, daar het ek gesê, dubbelstaafies, hulle steen mekaar, en dan verder sien ek, dit is 'n staaf grafiek, onthou asseblief, 'n grafiek het 'n opskrif, die y-as word benoem, en dan die x-as word benoem, hier is dit maande van die jaar, en daar was dit kilowatt gewees. Baie belangrik weer, het hulle weer 'n kaart hier so gegee by vraestel 2, dan het hulle waarskynlikheid vraag gekoppel aan die weer, ons het altyd gesê, waarskynlikheid strek van 0 tot by 1, of jy kan praat van waarskynlikheid tussen 0% en 100%, nee, of het kan as 'n breuk gegee word. Goed, en so kan jy aangaan en kyk na al die vraestelle. Hier het hulle nou weer vir jou gegee, eksamen B, oefen vraestel 1, duidelik weer vir jou gegee, lyk my soos loone, voetjies, begrotingsstaat, finansies wat jy daar moet gaan uitwerk. Nee, goed, wat is inkomste, wat is uitgawes? Mense, baie belangrik, nee, my watertariewe. Ek dink, na aanleiding van hierdie laaste video les, moet jy asseblief vir my volgende week in die klas kan sê, wat verstaan jy nog nie? Daai waterverbruik moet ons baie mooi ook weer na gaan kyk, en jy moet die waterverbruik kan uitwerk, dit is baie belangrik. Goed, dan het ek vir jou, ek denk jou eerste les of so van die videoklasse, het ek baie mooi vir jou verduidelik, wat is 'n gelykbreekpunt, nee, daarso het hulle 'n inkomste grafiek, en 'n uitgawe grafiek, en dan daar waar die twee grafieke mekaar sny, noem ek mos my gelykbreekpunt. Dit sal wees by 15 broodjies, en daai ouetjie daar is dan by 400, nee. So dit is belangrik, dat jy dan weer sal verstaan, wat is 'n gelykbreekpunt. Goed, verder het hulle weer hier 'n oppervlakte omtrek vraag, gekombineer met sirkels, en daar is ook 'n reghoek, maar weer eens gee hulle vir jou al die formules. Ek herhaal weer, ek hoop van julle, weet nou al, of almal weet nou al, dat daai is die middellyn van die sirkel,
en my radius is dan die helft daarvan, nee. Daar is al my formules, julle kan daai vraagies deurgaan. Ek gaan nie huiswerk gee met hierdie opsommende video les nie. Ek wil eintlik net hê dat jy al hierdie inhoud wat ek nou vir jou wys bietjie moet oordink en dan moet jy volgende week vir my kan sê van wat nodig julle nog hersieningsvrae en werk. Goed, dan baie belangrik ook, somtyds gee hulle vir mens 'n plan van 'n huis of 'n vloerplan, nee. Goed, hier is nou die voorbeeld, foto van die huis, maar hulle kan ook net vir jou die vloerplan van hierdie huis gee. En daai op bladsy 311 is daar nou weer vrae wat jy daar kan deurgaan. So ek vra asseblief, as van julle vrae soek om te doen of vrae stel om deur te werk, so maklik soos in jou handboek agter, ek's nou op bladsy 311, is daar baie oefeninge en vrae wat julle kan deurwerk. Goed, dan het ons weer daar 'n vraag 4 met 'n histogram. Hoekom sê ek dis 'n histogram? Want die stawe het geen spasies nie, nee. Geen spasies is 'n histogram. Ek wil nou nie weer in die rekord eksamen hê laat julle vir my 'n histogram gaan teken met spasies nie. Ouens, vat nou die goed wat ek in hierdie video lesse vir jou geleer en gesê het en maak dit asseblief jou eie. Goed, en dan moet jy mos nou weer weet gemiddeld, mediaan, modus, variasie, buite. Ek wil net herhaal wat ek nou die dag gesê het. Wanneer is jou gemiddeld die beste weergawe van die datastelsel? As daar nie uitskieters is nie. Onthou julle, 'n uitskieter is nou weer 'n waarde wat glad nie by die ander pas nie, nee. As daar wel 'n uitskieter is, dan sal jou mediaan 'n baie beter weergawe wees. So as hulle uitskieter het, kies 'n mens altyd die mediaan. As daar geen uitskieter is nie, dan gebruik ek die gemiddeld. Goed, dan is al weer 'n vraagie van 'n kaart. Ek het in 'n video les baie mooi vir julle verduidelik. Daai is 'n staafskaal en dan kry mens mos ook 'n getalleskaal wat sê 1 tot wat ook al. Jy moet die video les asseblief weer gaan kyk oor hoe skakel jy daai staafskaal om na 'n getalleskaal toe, nê. So, dis baie belangrik. Goed, as jy kan regtig deur hierdie vraestelle gaan blaai en dan kan jy ook gaan kyk wat se vrae hulle alles in verband met hierdie werk vir jou vra. Dan moet jy ook vir my gaan kyk bietjie na 'n paai grafiek. Hulle is nogal baie lief om die paai grafiek ook te vra. Dan deel hulle hom ons so in persentasies in. En dan hulle moet onthou, 'n paai grafiek, as hulle hierdie persentasies gee, dan moet al die persentasies mos altyd optel tot 100% en al die grade, die grade van elke hoek hier by die oorsprong moet 360 grade wees, nê. Goed, nou dis belangrik, persentasies, 100 grade, 360 grade. Goed, ek het vir julle aan daai vraag, ek dink ek het ons gedoen van die houer en pin diagram. Hulle is nogal baie lief om dit te gaan vra. Goed mense, dan wil ek ook vra dat julle regtig waar julle tipes grafieke bietjie sal deurgaan en dan ook hierkoop en al die werk wat ons al gedoen het. Wees asseblief ook voorbereid dat hierdie is 'n toenemend, as die een toeneem dan neem die ander een toe. So dis 'n direk eweredige omgekeerd eweredig sal ons nou in daai rigtingkie daal lê, nê. Goed, vandag was nou nie 'n formele les nie, maar die goedjies waaraan ek jou herinner het as ek vandag so deur die werk geblaai het, dan wil ek asseblief hê julle moet na alles gaan kyk, nê. Ek het hierdie vraagie, daar's 'n soortgelyke een op bladsy 144 wat jy ook kan gaan kyk. Weet julle ouens, as jy hierdie handboek het ontsettend baie vrae en oefeninge in. En ek is nou al so vertroud met julle
Ek is seker, julle kan die meeste van die goeders nou al baie mooi doen. Ek gaan nou baie moeite doen, en van volgende week af wat julle terug is by my, gaan ek dan vir ons baie hersieningsoefeninge uitwerk, oor al hierdie dinge wat jy vir die rekordeksamen en vir die eindeksamen moet kan doen, en dan nog een opdragie in die klas. So ek is baie positief, ek glo dat julle allemaal baie saamgewerk het, en ek wil asseblief vra, dat jy vandagse video les vir my sal oordink. Kyk om deur en kry prentjie in jou kop van, kan ek meting doen? Kan ek finansies hanteer? Weet ek alles van data? Kan ek banksake hanteer? Kan ek my rente doen? Ken ek saamgestelde rente, enkelvoudige rente, kaarte, skale, planne? Kan ek waarskynlikheid doen? Kan ek oppervlakte, omtrek, volume doen? So dit is regtig waar opsommend wat jy in graad 12 moet kan hanteer. En ek wil nou hê, jy moet hierdie les oordink, en dan moet jy asseblief vir my volgende week terugkom, en jy moet dadelijk vir my kan sê, ek nodig werk oor hierdie of hierdie of hierdie onderwerp, en dan maak ons so, en dan werk ons nog vrae deur. Goed, dit gaan baie belangrik wees hierdie laaste dae wat ons voorberei, van hoe jy een vraag in die eksamen gaan hanteer. Baie, baie sterkte. Ek wil hê, ek gaan geen huiswerk gee met hierdie video les nie. Ek wil hê, jy moet asseblief gaan kyk na al die lesse wat ek gegee het, of jy dit gekyk het, of jy dit verstaan, en dan moet jy volgende week terug wees, en jy moet vir my kan mooi sê, wat dink jy, kort jy nog aandag aan? Goed, baie, baie sterkte. Geniet jou naweek, jou laaste tydjie by die huis. Ons allemaal gaan baie veilig wees by die skool, ek waarborg dit vir jou. Ek het absoluut gister, toe ons daar was vir die eerste keer gedink, Oosterlig is awesome voorbereid, en ons gaan saam regtig waar die ding kan doen. Ek is baie positief, en ek sien uit om julle allemaal maandag terug te hê by die skool, en dat ons lekker hard kan saamwerk, en julle hierdie matriekjaar met groot sukses kan voltooi. Goed, sien julle maandag. Bye.